My, my, iets is fout. Wat maak je hier die tijd van die dag hier zo? Ik heb je al klaar gefeier. Kan me niet weg hoor, elke keer als je jou met iets confront, niet Susie. Het werkt niet zo niet. Vraag van mij. Het was makkelijker in die tronk. Hulle kom my dan gelos het. Moet nie vir jou aanstellerig hou nie. Ek lyk nie van sies nie. Susie! Jy het met my praat as ek jou roep. Dis nie jou hier jy nie. Jy moet jy nie vir my oprik nie. After all, die welfare het gesê, so goed, soos jy is in my care. My custody. Is die gif wat uitkom. Ek weet. Partykeer werk het as 'n mens so skree. Ek kan nie koop nie, Antie. Wessel moet jou help. Hy het geld. Is wat jy nodig het, dat jy kan rus. Hy kan my nie help nie. Doch jy sê jy is lief vir hom. Miskien is ek net lief vir iets in my verbeelding. Iets moois soos Wessel. Hy is mos mooi, nee, Antie? Hy is. Is net Johan wat my kan help. Wie? Johan Malang. O, die lawyer. Ek het hom gaan soek, maar hy is weg. Long lief het hulle gesê. Alles maar baie sy onderwijsers, lyk het my. Die lawyers. Kry baie long lief en als jy weet. Kom vraag jy. Jy het verlief op hom. Was alles dan verniet geweest?